Goeiemôre. Baie baie welkom hier volgens by koffie en beskuit. My naam's Shalde Toy en uh, hierdie is my en jou tyd wat ons saam in die woord spandeer. En dan gaan ek vir jou sê, kry fjou koffie. Ek het my hier so en my beskuit, nee, maar ek het nou nie saam nie. Hm. Kry jou koffie want ek kan nie saam kyk want ek en hy is uh, besig met 'n baie gedeelte. Nie, mooi gedeelte. Is, nie net die Bybel nie, mooi gedeeltes. Ek nie meer verstaan wat ek sê nie. Nee. 'n uh, baie mooi gedeelte en ek het net begin praat verlede week oor die die helde van ons geloof. En ek het twee genoem wat nu was Daniel en uh Sadrag Mesach en Abednego, nê, nee, wat nie in en in, in Hebreërs 11 is nie, maar ek wil eintlik met ons praat oor Hebreërs 11. So as jy jou Bybel het kan jy saam maak by Hebreërs 11 en dan gaan ek vandag vir ons twee doen en dan donderdag gaan ons nog twee doen, nê. Nee. En ek het hulle gesplit in die rede wat ek voel die Bybel het hulle so gedeel. Um maar ja, jy moet dit saam glo. Natuurlik kan jy nie geniet sien. Okay, so kom ons begin met vers 11 uh, vers 1. Wat geloof is? Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immer van wie hulle geloof dat daar oor die mense van die ou tyd met soveel lof getuig is. Omdat ons glo weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge ontstaan, het dus nie ontstaan uit iets wat ons nie sien nie. Nou kom ons by die gedeelte. Omdat Abel geglo het, het hy 'n beter offer aan God gebring as Cain. Vanweë Abel se geloof dat hy van God bevestiging ontvang, dat hy 'n regte man is, want God het sy offers aangeneem en deur dieselfde geloof spreek hy nou nog al is hy reeds dood. Ja. Nee, nou wil ek gou daarstof vir ons by die volgende een begin. Omdat Abel geglo het, nou Die storie kan jy gaan lees in Genesis 4, dis uh, dis Cain en Abel. Ek voel nou of my hierdie mikrofoon sak, né? Nee? In elk geval, die Cain en Abel het, het het saam geleef as twee broers en wat hulle gedoen het is dat albei offers in die Here gebring. Maar ons sien dat die offer van van uh van Abel is meer aanneemlik vir die Here as wat die offer van Cain is, né? Nee? En die die manier ek is nou jammer, ek karring nou met die ding tussen deur, né? Nee? Dis nou baie onprofessioneel, maar ek is nou bang Ja, uh, jy kan nie lekker hoor wat ek sê nie. So en dan dan sien ons sien ons in hierdie gedeelte dat Abel se offer is gaan aanvaar, en Cain se offer is nie. Dan dink ons God is nie regverdig nie. Maar hiers is die mooi gedeelte van die geloof en hoe kom hierdie manne helde van ons geloof is. Abel vat sy die die beste van sy offers en hy gee dit vir die Here. Cain offer sommer net. Nou ons sien nie in die Hebreëse gebruik van die terme dat dat Kain die die eerste van sy opbrengs geoffer het nie ons sien wel dat Abel dit gedoen het maar die interessantheid vir my van dit is nie noodwendig die die opbrengs of wat ook al die geval is of die meerre gehalte minder gehalte nie nee. die interessantheid is Abel het geoffer wat God wou gehad het hulle moes geoffer het voor Eksodus en Levitikus en Numeri die wette bekend gemaak het Oor wil dit geoffer uit sy hart uit want hy het iets van 'n geloof teenoor God gehad en gesê hierdie wat ek het, hierdie hierdie kalwers wat ek het nê nee, en dit onthou dit gaan nie oor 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 graan en oor vleis nie dit gaan nie daaroor nie want ons sien natuurlik in Eksodus Levitikus Deuteronomium dat dit uh, graan en vleis as offer kan wees nê nee. maar hy gee die beste wat hy het vir die Here want hy gee uit dankbaarheid uit vir God en uit 'n besefheid van alles wat hy het kom van God af. Ja. Nee. Nou hier is die interessantheid en ek gaan nou 'n slukkie koffie vat want ek het nou 'n paar aan my keel en ek is nou bang ek gaan nie in die hoes ek stel klaar mikrofone. Nee. En uit uh, doen iets wat God nie nou al van hom verwag nie, maar doen dit uit 'n bereidwillige hartheid in dis dag waar ek en jy iets moet leer van die verskil tussen moed en wil ons voel ons moed die tien gebooie gehoorsaam nou kom jy tot bekering heilig gees raak jou aan en ewe skielik van raai moed en 'n wil ewe skielik wil jy die tien gebooie gehoorsaam ewe skielik wil jy doen wat god van jou vra ewe skielik wil jy leef nê want jy wil nê en dis presies vir daai gebeur nou gaan ons aanstap na die volgende maand toe nee in die volgende man wat hier aangeroep uh, in vers 5 omdat Henog geglo het is hy weggeneem sonder dat hy gesterf het en hy was nêrens te vind nie omdat God hom weggeneem het van hom word getuig dat hy voordat hy weggeneem het geleef het soos God dit wou nou ek deel hierdie in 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 twee name op Henog en Abel se eerste twee en die die Henog en Abel wat ek hier vir jou voorgee skuis ek kyk daai kant toe ek wil net sien of die internet nog betroubaar is nê nee. maar die die name wat ek vir jou gee van Abel en Henog het te doen nie noodwendig en hierdie is vir my die mooiste nie noodwendig met hierdie verskriklike geloof uitdagings nê nee, as ons sal sien uh, komende donderdag van Noag nê nee, nie Abraham nie verstaan hierdie man het net geleef in 'n tyd waar dit nie gelyk het of iemand so leef nie het hulle geleef met 'n getrouheid met 'n met 'n opregtheid teenoor die Here. Teen en die mooiheid van dit wat vir my daar uit staan is is ek en jy soek die ehm um, hoe kan ek dit sê? Ek en jy soek die die Exodus ervarings of soek die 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 hamer wat dryf, nê? Nee? En ons soek die Rooi See wat oopmaak en ons soek die 10 plaas en ons en ons wil uitgaan in die naam van die Here en dit goed doen. Maar ek en jy wil nie die rit ervaring hê nie. Ons wil nie die ester ervaring hê nie, nê. Ons wil nie die en dis is die lelikheid van wat ons ons wil nie noodwendig hierdie agter die skerms ervaring hê nie. Ons wil die front and center main man of the hour with the power wees en dit is hoekom ek hierdie twee gedeeltes vir jou lees en hierdie twee gedeeltes of hierdie twee manne vir jou voorbring om te sê dis ouens wat wat God het 'n fantastiese goed met hulle gedoen nê met Abel en met hier nog jy Je sien nê nog ons lees hierso en as jy dit in Genesis gaan lees en dis die Joodse tradisie en dis hoekom die skrywer van Hebreërs dit aanhaal hy's nooit dood nie sover ons weet het niemand hom net ooit weer gekry nie en die die tradisie kerklike tradisie is nog altyd God het hom net kom haal om hom te wees En vir my gaan dit hier oor oor die getrouheid van hierdie manne ten spyte van wat om hulle aangaan, ten spyte van hierdie verskriklike uitdagings of hierdie eh uh, hierdie geloofsuitdagings soos ek dit sou kan noem. Hierdie hierdie briljant oomblikke wat hierdie hierdie fantastiese geloof ten toon stel, glad nie. Hierdie ouens het naby aan die Here geleef en dis al wat hulle gedoen het. En daarom word hulle voorgegee as helde van die Hebreërs, helde van die Hebreërs skrywer, nê. Nee. En dis waarmee ek jou wil uitdaag vanoggend. Ek daag ek wil jou uitdaag met wat as jou lewe meer soos Esther en en in rit lyk like, as wat dit soos Exodus en Defitikus lyk. Like. Exodus jy verstaan die wonderwerke wat ek geniet die wette nie. Ook natuurlik die wette nie. Maar wat maar wat is my en jou se grootste geloofsuitdaging? Dalk net getrouheid is aan die Here. Dalk net sê Here, ek wandel na u en u is al uh, ek weet nie lekker wat u vir my verwag nie, maar ek wil na by u wees en saam so met u groei. Miskien is dit wat die Here met ons wil doen. Ek bid vir jou, mag jy regtig 'n geseënde Dinsdag hê verder. Onthou asseblief in na daardie vanaf 6uur hier, hier waar ek sit, sal so selgroep uh en dan Donderdag gaan ek en nie verder kyk oor die geloofshelde van ons geloof.